is 'n verskil tussen kyk en saamwerk. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe, kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in. Sommige daar waar ons bly, werk en speel. Nou om te kyk is passief. Jy sien wat gebeur. Om saam te werk is om jou hande vuil te maak, jou hart oop te maak, jou lewe te gee. Jesus het nooit disippels genooi om net te kyk nie. Hy het hulle genooi om deel te word van wat hy doen. Selfs na sy opstanding, daardie groot goddelike triomf, sê hy nie ek het klaar, julle kan gaan rus nie. Hy sê in Johannes 20 vers 21, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle ook. Dis die hart van sola Christus volgens die evangelie. Christus doen alles wat nodig is vir verlossing, maar hy nooi ons om saam te leef in daardie verlossing, om die storie voor te dra. Met ander woorde, Christus se werk is volledig, maar dit beteken nie ons is klaar nie. Dit beteken ons mag nou deelneem, nie om te verdien nie, maar om te vergestalt, nie om by te voeg nie, maar om te beliggaam. Dink aan 'n groot simfonie. Die komponis het die musiek klaar geskryf, elke noot perfek, elke akkoord volledig. Maar dit beteken nie die musiek is gehoor nie. Iemand moet dit speel. Dis wat die kerk is, die orkes wat Christus se melodie in die wêreld laat hoor. En dis hoekom die wêreld die kerk nodig het, nie as 'n gebou of program nie, maar as mense wat leef soos Christus leef, mense wat die kruispatroon volg en gee eerder as neem, vergewe eerder as wreek, dien eerder as heers. Mense wat verstaan dat deelname self aanbidding is. Hier by SA Gemeente sê ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe en ons wil hê jy moet die nommer 1 netwerk in ander se lewens wees. 'n Netwerk van mense wat nie net kyk nie, maar deelneem. Ons glo elkeen het 'n rol in God se groot herstelprojek. Of jy onderrig, bou, sing, bestuur of versorg, jou werk word betekenisvol wanneer dit deel word van God se sending in die wêreld. Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Hoor mooi. Jou werk word betekenisvol wanneer dit deel word van God se sending hier in die Engelse wêreld. Dis nie 'n opdrag om te vrees nie. Dis 'n uitnodiging om in te leef, om jou klein storie te koppel aan die groot storie van Christus self. Want hy het nie net vir jou gesterf nie. Hy leef nou in jou en deur jou nooi hy die wêreld om saam te speel in die lied van 'n nuwe lewe. Tot volgende week. Mooi loop.